Flame Jeug het die grootste sosiale eksperiment vir 'n tweede keer aangepak. Hierdie tieners het die daaglikse elemente wat ons vanselfsprekend neem op sy geplaas om die titel 'n Flame Survivor 2019 en R1000 te wen. Ek is Damien Domini, deel van Survivor 2019, deel van die Ulundi span. Ek persoonlik dink ek is fisies sterk en fiks genoeg om Survivor te kan wen. Ek het klomp vriende hierso, ek maak redelike goeie alliances. Ek vertrou die mense. Ek is Jonay Strauss en ek wou eintlik van laas jaar af al Survivor kom doen het. En toe dink ek dis 'n nuwe uitdaging wat ek graag wil aanpak om vir almal te wys dat 'n meisie ook sterk genoeg is en vir almal te wys dat nie net seuns sulke tipe goed kan wen nie. 20 tieners. 4 dae. Net een survivor. Goeienaand, Woord en Lewe. Ons is baie bly dat julle vanaand saam met ons kuier. Toe jy ingestap het, het jy gesien hier gebeur iets anderste. 'n Flame Jeug het hulle Survivor kamp gehad en vanaand is dit ons grand finale. Ons is baie bly dat julle hierdie spoggeleentheid saam met ons kan geniet. Ons het Werner Joubert hier al die pad van Survivor Suid-Afrika af en hy gaan vanaand die woord vir ons bedien. Wees verseker dat jy gaan geestelik gevoed word. Julle wonder seker, waar is ek? Ek is in Vaalwater. Dit is Woord en Lewe se eie gasteplaas. En dit is hier waar 'n Life jong volwassenes hulle kamp gaan hou hierdie komende naweek, die 4de tot die 6de Oktober vir R400. As jy wil deel wees van hierdie kamp, na die tyd kan jou naam gaan opgee by die e-desk en dan maak hulle jou bespreking vas. Kom ons staan almal op. Daar waar jy is, staan op jou voete. Haal die offerande uit. Ons gaan nou met die eerste sang gaan ons die offerande opneem. Maar kom ons bid vanaand saam. Here, baie dankie vir hierdie awesome aand wat ons bymekaar kan wees in U teenwoordigheid. Dankie dat ons weet dat U is altyd in beheer. Ek bid, Here, wanneer ons nou gaan sing en gaan worship, dat ons met alles in ons sal sing, dat ons onsself sal surrender aan U. Dankie, Here, dat ons weet dat U vanaand die woord seën en alles wat vanaand hier gebeur is tot eer en verheerliking van U naam. Ons bid dit in naam van Jesus. Amen. Geniet die aand saam met ons.